Johanna en Jan Grobler. Ek sien julle is albei van verskillende takke. Ja. Wie het eers by die ATKV aangesluit? Man, dit sal ek wees nie, want ek is ouer as hy. Okay, so jy het vir haar betrokke gekry. So ek probeer maar die fondasie daar lê vir die kinders om te volg in ons voetspore. Maar kyk hoe mense die lewe kan beter maak, ja. Ja, en julle is nogal wyd uit mekaar uit Zastron, Kappaailand, was dit? Kyk, Kappaailand is 'n klein dorpie in Noord-Oos-Kaap daar in Drakensberge. Nou man, die platteland het maar 'n probleem. Die platteland sterf uit. En ek is verskriklik lief vir Afrikaans. So ons naaste suiwer Afrikaanse skool is Zastron. So toe hulle nou standaard 5 graad 7, toe is hulle nou uit die huis uit. Okay, sure. Ek was verlede jaar daar in Zastron en ek is nogal beïndruk om te sien hoe die mense in Zastron nogal dinge doen en dinge laat gebeur, nê. Nee. So selfs al is Zastron ook in my kop hierdie klein dorpie, my suster is getroud met 'n man uit Zastron. So ek ja, het al 'n paar keer daar deur gery en dan is ek soos, "Joe, hier gaan min aan," en tot ek al gaan speel het, dis ek soos, "Sjoe, dis eintlik lekker bedrywig, nê." Dis mooi om te sien wat doen julle tak daar? Wel ja, julle tak, ja, skus Johanna. Ons fokus ook baie met ons skoollese wat sê daar in die woorde nie. So ons is baie meer sjaal. Sorry, daar's 'n vlieg op my. Gaan aan. Ons probeer almal betrek by ons tak. Op hierdie stadium is dit moeilik. Ons is 'n klein skooltjie. So dis moeilik om almal te betrek en dis nou maar waar ons nou fokus. Is ons wil sien. Ons wil nie praat nie, ons wil sien en dis lekker van die ATKV. Is as jy kom met 'n idee, hulle bou daarop. As jy sê ek wil dit doen, hulle vat dit na die volgende ronde toe en hulle bou daarop en ja, dit is iets wat dit gebeur. Dis nie net 'n praatstorie. Dis absoluut my belewenis ook en veral hier so by die kultuurkuier, nê. Nou sien is dit jou eerste kultuurkuier of was Ja, jy al dis my voorheen? eerste kultuur. En hoe was dit vir jou? Beleef jy dit ook sodat daai gees is reg deur die ATKV? Al die takke is, hulle is lus vir dinge doen en hulle sorg dat dit gebeur. Dit bly nie net by praat nie, nê. Ja, dis maar regtig baie lekker om te kan teruggaan na jou tak toe en terugvoer gee en hulle ook inspireer soos wat jy geïnspireer was en net van daar af goeie dinge doen. Bou en omgee en ja, dis regtig vir my iets besonders. Ja, en ek het nou toe voordat ons die onderhoud begin het, toe hoor ek jy is hier besig om planne te maak saam met ander mense wat hier was. Wat kan jy van daai planne al deel of is dit nog geheim? Nee, dan nie heeltemal nie. Kyk, weer eens, ATKV het 'n massiewe impak op die kultuur en kunste en skole. Nou ons het 'n klein tak. Nou altyd is 'n klomp onderwysers en jy weet, ons vorige bestuurder was 'n onderwyser geweest, voorsitter. So nou is ek 'n boer. Nou ek is nie 'n ou wat baie hou van die onderwys nie. Dis hoekom ek nie onderwyser geword het nie. So in die lyn van die hele groentetuin skemas wat julle het. Ons het 'n weet soos 'n klein gemeenskap, jo, daar's baie armoede in daai gemeenskap en vernaam kyk, omdat ons kleurlinggemeenskap is Afrikaans, dan reik 'n mens uit na jou Afrikaans sprekendes. So daar's baie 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 tekorte, kinders honger en wat ek van my vrou af gehoor het, is jy het baie alkoholsindroom kinders in die klas is, so die kinders het nie kos nie. So ons probeer daai groentetuin ding vestig daar. Lekker. Maar nou ek is al so. Daai hele brugbo bou storie is man, ek bou helfte, jy moet die ander helfte bou. Dat ons mekaar om ten minste in die middel kan kry. So dit is baie maklik om alles te doen en vir hulle te gee. Dit is vir my eenvoudig. Maar ek bedoel, jy moet hom leer 'n vis vang. Jy moet nie heeltyd die vis gee nie. So wat lekker is met, ek dink dis Alma is haar naam, van Burgersdorp. Sy het regtig waar 'n vaste tree gegee daar. So dis eintlik lekker ons kan kommunikeer daaroor, ja. Wonderlik. Nee, ek's bly om te hoor julle het regtig die regte mense het bymekaar uitgekom. Dis nou 'n goeie voorbeeld daarvan. Ek dink ja, ek sal nog baie met julle wou gesels, maar ek dink ek moet gaan kuier in Kappaailand een of ander tyd. Dit sal ongelooflik wees. Nee, wat nee, ons het ook Kappaailand feesie daar, Dion. Ja, lekker. Ek dink ek sal jou help. Dit kan nogal baie lekker wees. Maar ek moet vir jou een ding sê, baie lekker om my dogter hier te hê. Ek sê vir jou sê dit is dis eintlik ja nee, dit doen 'n ou se hart goed. Ja, en hoe is dit vir jou om saam met jou pa hier te wees? O, Nee, dit is my baie lekker. Ek is in die koshuis, so ons sien nie mekaar so baie nie. En ja, dit was my nog altyd 'n inspirasie om te sien hoe my ma en my pa is albei baie besig by die tak in Ugie, nou die Kappaailand tak. En dit was nog altyd vir my lekker om te sien hoe hulle werk en hoe hulle ander mense help en hoe hulle projekte altyd groot gaan. Dis altyd 'n groot projek, 'n groot impak het, soos die groentetuine. Dis altyd lekker om te luister na die volhoubaarheid daarvan en dit ja, dis my baie interessant en lekker om te sien hoe daar, ek hou van dit as al goed gebeur. Dit daar moet ja. Dis wonderlik. Dis baie mooi om te sien hoe verskillende generasies saam kan werk. Ek glo daarin. Ek dink nie ons hoef apart van mekaar te beweeg nie. So ja, baie dankie dat ek met julle kon gesels. Ek waardeer dit baie. Maar Deon, ek gaan jou naam nie weer vergeet nie. So Dis okay. Nou, jy's nou weer Koos. Van Jaarsveld. Dankie Jan, Johanna. Ons sien mekaar miskien eendag weer. Bye bye.